What light through yonder window breaks? It is the east. And Juliet is the sun. Arise. Arise, fair sun, and kill the envious moon who is already sick and pale with grief, that thou, her maid, art far more fair than she. Wat body zwart is werkelijk zo baie? Hij verdient een antwoord, Christian. Hé, pa? Wel, ik hou niet van hulle nie, maar ik haat hulle nie. Wel, dan is het niet in pa wat ik je pijn opgeneem het nie. Ken wie dan? Ken mense soos jy. Wat soos een muggie in een spinnerak vastgevang sit en waarachtig dink dat hy die spinnekop in sy eie web kan toedraai. Wat allemaal veroordeel wat niet bereid is om samen met jou een laar te trekken en uitgewis te word nie. Jy vergeet van bloed en vuur. En jy vergeet dat die zwart is nie meer as een gaaier ronddraan nie. Every journey begins with the first step. Brayton Poles' epic career begins here in 1996 when he scores a hat-trick of tries in his first game as a wing for the Western Province. Nice one, Brayton! Now, see him celebrate with his spectacular trademark flick-flacks! Okay, so the usual Brayton's off sick, but this one does roly-polies. Nothing beats the original South African Premier Rugby Tournament, only on Supersport. Ons kan nooit goodbye sê nie. Ek is net so moeg vir hom. Ek is net moeg vir hom wat nie meer is nie. Is dit hoe jy skree? Ons is mos moeilik vir ons, Leon. Hey. Hy is lief vir jou. Hy weet net nog nie om het vir jou te sê nie. Van nou leer hy nog. Ek sta nog op my senuwees in die hof. Dit is verskriklik. So wat doen jy? Weer is simpel, maar dit werk. Ek dink net allemaal skaal. Wat? Allemaal staan poedelnaak in die kamer en ek is die belangrikste mens in die vertrek. Ja, het kan seker werk. Soos 'n bom. Piesang? Wat? Piesang en arbeid smoothie? Ja, ek moet gauw my tennisklere kry. Jy speel nie tennis nie. Ek het gister begin.